Karin Prinsloo het skielik die groot hoop van vroue swem in Suid-Afrika geword. Ek moet sê 2014 het rarig waar gebegin, so ek hoop rarig vir medalja. My beste probeer, ek gaan in vierde plek, is my beste een, met die 250, so plek kan ek medalja daar insteek. Ek hoop rarig so, en dus, ek moet sê, dit is opwindend om te weet, ek het finally deurgebreek. So ek denk, ek gaan die 100, 200 en 250 sê, en dan sê ek nog nie seker oor die 150 nie, en dan sal ek die 3 afwisse deel. Ek het in die rug uit die 200 vryslag rekord gebreek en die 100 vryslag en die 100 rustig rekord. Oor haar voorbereiding sê sy ons het redelijk baie competities swem in Europa, so ek het dit nog nooit gedoen vir een belangrijke competitie nie. So dit kan ook risky wees, maar ek hoop maar vir die beste en ek geloof het sal gekraak.